Goeiemôre vriende, baie welkom by ons oordeenkings uit Showetentjie gemeente uit. En dit is nou al die 29ste September. En ons kry nog steeds koud in Port Elizabeth. Dit is nog steeds koud en dit is al die 29ste September. Dit is regtig tyd dat dit warm word. Maar ons is besig met ons reeks uitopenbaring en dit voel of of dit regtig in 'n stroomversnelling is of dit verskriklik vinnig gaan nou. So ons is al by Openbaring 15. En hier lees ons vanaf vers 1 af. Toe het ek 'n ander groot en wonderbaarlike teken in die hemel gesien. Ek het sewe engele gesien wat die sewe laaste pla bring. daarmee die tone van God se einde bereik. When Glede toe so, hier word dit aangekondig. Hier is die laaste agenda wat aangekondig word. Hier is die finale oordeel van God, sy toring het sy einde bereik. En dan eers weer tipies, tipies Openbaring. Kry ons 'n tussengedeelte. Dit is so kosbaar, dit is so mooi. Ek het en ek het dit so 'n speelgladde see met vuur daarin gesien. Die mens wat die oorwinning behaal het oor die dier en sy beeld en die getal van sy naam het by die spieël glariseer gestaan met sieters wat hulle van God gekry het. Hier staan hulle in die hemelse troonsaal. Hier is aanbiddingsoomlik, hier is aanbiddingslied. God self het hulle die sieters gegee. Dis net mooi nie. Hulle het die oorwinning behaal oor die oor die draak en oor die bose, nê? Nee. Hulle die behal, het die oorwinning behaal deurdat hulle net aan Jesus vasgehou het. En nou lees ons vers 3. Hulle sing die lied van Moses, die dienaar van God. Dis ook die lied van die Lam. Groot en wonderbaarlik is u dade, Here. O God, almagtige, reg en betroubaar is u optrede, koning van die nasies. Wie sal u nie vrees nie, Here? En u naam nie verheerlik nie. U alleen is heilig. Al die nasie sal kom en u aanbid, want hulle sal sien dat u handelswyse regverdig is. Jogg, ek kan gerus op bietjie in Eksodus gaan blaai. Dan kyk jy na na die lied van Moses wat hy geskryf het na die Here, die volk deur Egipte, uit Egipte uit gered het, daar deur die Rooi See. Dan Na die pla, na alles gebeur het en God hulle gered het, skryf Moses hierdie lied. En hierdie teks in Openbaring sluit daarby aan. Baie van Openbaring sluit eintlik by Geksdorus gebeure aan. Sou dit al goed wees om dit sommer 'n slag vete gaan lees. Jy gaan ook sien hoeveel van die pla terugverwys na pla in Eksodus. Eenoor het ek die tempel het ek gesien die tempel in die hemel. Die woonplek van God is oopgemaak. Want inderdaad hulle geglo het dat daar is 'n tempel in die hemel en die tempel wat op aarde gebou is is eintlik maar volgens die standaard van die hemelse gebou dat dit was 'n blouder, dit was 'n afdruk van die hemelse tempel. Maar in die hemel is 'n tempel het hulle geglo waar in God bly. En nou het hierdie tempel hierdie woonplek van God oopgemaak. En die sewe engele wat die sewe pla bring, het uit die tempel uitgekom. Hulle het helder blink klere aangetree en elkeen het 'n goue band om die bors gehad. Dit laat 'n mens dink aan priesterklere, né? Hulle kom om hulle om 'n priesterlike funksie te vervul. Hulle laat mense regtig dink aan die priesters van die Ou Testament. Een van die vier lewende wesens het toe aan die sewe en engele sewe goue bakke gegee, gevul met die toring van God, van hom wat tot in alle ewigheid lewe. Die tempel het vol rook geword vanweë die heerlikheid in die mag van God. Net dit is baie keer in die Ou Testament ook teken van God se teenwoordigheid. Gaan kyk maar hoeveel kere wanneer God verskyn, dan is daar rook. Uh, en dit is net hierdie rookwolk simboliseer God se teenwoordigheid en sy mag en niemand kom in die tempel ingaan voordat die sewe plaas van die engele einde bereik het nie die tempel is so vol van God se almag maar ook hierdie geblaaste finale oordeel moet eers plaasvind daarna kan mense in die tempel ingaan vind ek koop hierdie hoofstuk het ook vir jou iets beteken en was ook ja, deel van hierdie hele storie van Openbaring en dat jy ook met opgewondenheid wag oor wat nou volgende gebeur in hoofstuk 16. Ek het 'n baie interessante gebed gekry. Ek het geworstel nogal met Openbaring wat baie praat van en selfs hier ook, die fokus op wie gaan u naam nie erken nie? net 'n regtige fokus op daarop dat almal tot die besef moet kom van wie is God. Almal moet hom eer. Ek het glo julle 'n gebed gekry van 'n ateës. Iemand wat 'n uitgesproke ateës is. Maar na sy dood, sy naam was Albert Kuimes, hy was 'n uitgesproke AT is, maar na sy dood het ons hierdie gebed gekry. Wat wys van 'n worsteling met God. Nooroe mooies dit. Here, ek is eensaam. Wanneer die dag van my laaste reis sal aanbreek en die skip vertrek wat nooit weer terugkeer nie, dan sal u my aan boord sien. 'n mens met slegs skamele bagasie en byna naak. En tog, Here, en tog, die Here is my toevlug en my veilige vesting. Hy is dit wat my bewaar van die wip van die foelvanger, van dodelike siekte. Ek hoef nie bang te wees nie, nie vir gevaar in die nag of vir aanvalle oor dag nie, nie vir die pes wat in die donker toeslaan nie. Nief vir die siekte wat helder oor dag verwoesting saai nie. Here, kry my tog jammer. Wend u tot my. Hoor my, Here. Ryk my u hand. Here, wees jammer vir diegene wat mekaar liefhet, maar geskei is. Here, ek is ook eensaam. Roep ek tot u of nie? Ek weet nie meer na wie ek roep nie. Maar help my tog, Here. Want ek is in nood en U help. Wees barmhartig en stem tog in om my te help. Amen. Vriende, mag jy 'n ongelooflike mooi week hê. Mag jy regtig die nabyheid van die Here beleef vandag. Totsiens.